Baie welkom bij ons online eredienst, se video-opname op zondag 19 juli 2020. Ons gesels in hierdie tyd oor spiritualiteit of aanbiddingsstyl. Dit is mos hoe ons onder andere bewus raak van Godse teenwoordigheid en hoe ons ook reageer wanneer ons bewus raak van sy teenwoordigheid. Hierdie reacties vind binnen en buiten een mens plaas. Mense denken daar waar jij ook emotioneel iets beleef van God. Dit gebeurt ook wanneer ons verbeelding ook gebruik, ons intuïtie. En dat zet ons ook dan om in acties wanneer ons reageer en wat ons op verskillende stijlen laat reageer. So kom ons woord eerst net een paar oomblikke stil voor Here. Kom ons buig ons hoofde in gebed. Here, dank je dat ons ook aan stil word voor u op hierdie dag. Dit is vir ons moeilike tye en ons bly dit herken en bely. Ons het u so nodig. So ons kom na u toe in afhanklikheid ook in hierdie oggend. Maak ons bewus van u teenwoordigheid, u alomteenwoordigheid. U teenwoordigheid rondom ons. Die teenwoordigheid in dinge en mense en plekke en ruimtes. En ook die teenwoordigheid binnen in ons, deur die Heilige Gees. Help ons om ook in ons aanbidding, Here, waar ons tekort kom deur die Gees. Help ons ook om dit in opregtheid te doen. Mag ons met rein en eerlijke bedoelings ook in hierdie oomblikke bezig wees. Omdat ons U wil ontmoet. En hierna wil getuig dat dit een ontmoeting met u was, met u persoonlijk. Ons bid dit in Jesus' naam. Amen. So, ons gaan in ons saamgesels vanoggend weer stilstaan bij spiritualiteit. Ons het woensdag so 'n bietjie definitie gegee aan hoe mense wat in hulle kop of denken in hulle ontmoeting met God reageer, bezig raak, en as ons na skrifgedeelte vandag kyk en ons liedere, dan gaan het eindelijk meer mense met so'n type spiritualiteit aanspreek, maar ek dink elke van ons kan baat daarby. So vir ons eerste lied wat ons gaan sing is eintlik 'n kombinasie van liedere uit die liedboek uit lied nummer 190 en 191 en ons gaan dit lekker saam sing. So kom ons gee kans, skuif reg. En let mooi op naar die woorden, want soos wat een kop spiritualiteitstype typisch het, is hierdie liedere daarvoor geskryf. Iets wat iets sê oor God, hierdie liedere wil een standpunt oor God inneem. So kom ons sing saam. Ons skrifgedeelte waarby ons gaan stilstaan en waaraan ons een kopvraag gaan vraag is 1 Johannes 4. Johannes skryf hierdie brief en hy wil een paar misverstande ook uit die weg ruim oor hoe ons dink oor God en ook hoe ons dink oor mense wat oor God praat. In die eerste paar verse spreek hy juist
die gevaar van dwaalleer aan. En ons het verlede Sondag mekaar gesê, daar is 'n klomp vrae wat verskillende spiritualiteite vra vir die teks. En hierdie vrae lyk min of meer soos volg. Kop spiritualiteitstipes vra die vraag, wat sê die gedeelte oor God? Die hartmense vra, wat sê God vir my? Dit is 'n persoonlike vraag, nee, hulle wil dit persoonlik vir hulle self maak. Die mystieke mense wat met verbeelding baie besig is en intuïsie besig is in hulle aanbidding en ontmoeting met God, vra hoe help die gedeelte my om God te beleef? En dan die hand, die doen mense wat wil aksie neem, hulle wil konsentreer op die opdragte, wat die reaksie vra God van my? Dis die tipe vraag wat hierdie mense ook in die teks vra wanneer hulle dit lees. Nou, ons gaan vandag fokus by die kopvraag, as ons die teks lees. Maar jy gaan agterkom dat die mens anders te kan, omdat ons in elk geval natuurlik 'n geheel mens is, en eintlik al vier hierdie spiritualiteitstipes in onsself het. Ons gee het miskien voorkeur aan een type, maar allemaal van ons het dit alles binne in ons. So mens kan nie anders nie as om te beweeg na volgende van die vraag. So, en dit is oké. Okay. Ek denk die mens kan net suiwer by een probeer stilstaan nie. So kom ons gaan lees die teks vanaf vers 7 af, en dan pak ons 'n bietjie daarin uit. Johannes skryf en sê, geliefdes, ons moet mekaar lief hê, want liefde kom van God. En elkeen wat lief het, is 'n kind van God en ken God. Wie nie lief het nie, het geen kennis van God nie, want God is liefde. Hierin is God se liefde vir ons geopenbaar. Sy enigste seun het hy na die wêreld toe gestuur, sodat ons deur hom die lewe kan hê. Werklike liefde is dit, nie die liefde wat ons vir God het nie, maar die liefde wat hy aan ons bewys het, deur sy seun te stuur as versoening vir ons sondes. Geliefdes, as dit is hoe God sy liefde aan ons bewys het, behoort ons mekaar ook lief te hê. Niemand het God nog ooit gesien nie, maar as ons mekaar lief het, bly God in ons en het sy liefde in ons sy doel volkome bereik. Hieraan weet ons dat ons in hom bly en hy in ons. Hy het ons sy gees gegee. So, die kopvraag wat ons vra in hierdie teks, onthou nou, ons is nie nou met 'n klomp ander eksegetiese tegnieke besig nie. Daar's baie ryk boodskappe wat ons uit hierdie teks kan haal en groot waarhede. So ons het 'n spesifieke bril wat ons opsit. En hierdie bril wat ons opsit is om te vra, wie is God? As ons sinne sou begin met God is, wat sê hierdie gedeelte vir ons? Natuurlik staan dit uit. Ons sien dit op baie kanselklede en baie kerkgeboue. God is liefde. Ons kan hoogstens lief hê, maar God het meer. God is liefde. So ons sou kan sê, as die vraag antwoord, God is die oorsprong van liefde. Hy is die bron van liefde. Ons kan nie lief hê sonder dat ons by God hierdie liefde met ander woorde kry nie. Ons hoor ook as ons hierdie vraag vra, 'n antwoord van God is ook die onsigbare. Sien, hierso is ons al klaar op die terrein van die mystieke, nê? Nee, daai dinge wat ons in ons verbeelding moet help gebruik, ons intuïsie. Want dit gryp ook na die mense aan wat die mystieke spiritualiteitstipe mense is. Dat daar iets groter is. Ons kan dit net beleef. Dis die naaste wat ons daarin kan kom. Nog 'n stelling wat ons uit kan haal is om te sê God is teenwoordig in elkeen wat lief het, met sy liefde lief het. Nie die wereldse liefde of aardse liefde nie, maar wat met goddelike liefde lief het. Daai onvoorwaardelike liefde. Daai agape liefde, soos die Griekse woord kan gaan leen. Die teks sê ook vir ons, God het eerste lief. God het eerste lief. En ek wil 'n ander woord daarvoor gebruik en praat van voordat liefde. Die lied wat ons gesing het, in die liedboek, lied nummer 19, dit is natuurlik die ou gesang 10, wat sê, voordat ek kon kies of kon vra, het die seun my vloek gedra. So dit is God se voordat liefde, voordat ek hom kon lief hê, voordat ek iets kon gee van my kant af. So God gee eerste, voor ons kan, gee God eerste sy liefde. God gee sy seun uit liefde, voordat ons aanvaarbaar is. Nou hier kom Paulus teologie ook natuurlik duidelik vir ons uit. Wat Paulus vir ons skryf in Romeine 5 en Romeine 6. God het ons eerste lief gehad.
en dat God, voordat ons kon lief hê, lief het. Romeine 5 vers 6 en vers 8. Ons sien ook dat God sy gees gee, voordat ons iets kan gee, voordat ons gehoorzaam kan wees. En God gee sy gees, zodat ons lief kan hê. Johannes sê, hierin het God sy liefde, sy doel volkome bereik. Wanneer ons dit in ontvangst neem, wat God voor ons gegee het. So wat belangrijk is voor mensen wat in die kopspiritualiteitsarea bezig blij en God so beleef en ervaar en oor God so dink en bewus raak van Godse teenwoordigheid. Geloofskennis is baie belangrijk voor zulke mensen. En die geloofskennis sê vir ons, God stort sy liefde in ons uit. En dat is belangrijke kennis voor ons in ons tijd. Kom, ek maak het een beetje praktisch. Ek sou kon sê dat as ons naar die hand mense toe min of meer kan neig, dan gaan het vir ons help om te onthou dat dit is iets wat in ons koppe eerste moet gebeur. Ons leef in een tijd van frustratie, nie waar nie? Daar is baie mense en dinge wat ons frustreer. So, moet nie probeer om die mense wat jou frustreer uit jou eie liefde nie. Laat Godse liefde net vloei. Ek wil amper sê, kom uit die pad uit. Kom uit Godse pad uit. Ons probeer so hard en ons voel so baie keer misluk as gevolg van die feit dat ons nie met liefde kan reageer, met geduld kan reageer, met kalmte nie. Kom uit die pad uit en laat Godse liefde nie deur jou vloei. En dan sal jy ook ervaar hoe dit jou verander, want Godse liefde verander in ons. Nog een kopstelling, ook uit die tekst uit. Dit is die groot waarheid wat die tekst vir ons wil gee. God is liefde. Kom, ons word stil vir so paar oomblikke. Dink 'n bietjie na wat dit vir jou sê en wat dit vir jou beteken. Dink 'n bietjie na hoe jy hierdie waarheid van God se liefde, hy wat liefde is, hy wat eerste lief gehad het, hy wat sy seun gegee het voordat jy kon kies of vra, hy wat sy gees gegee het voordat jy kon gehoorsaam wees, sodat jy gehoorsaam kan wees. Dink vir so 'n paar oomblikke na. Here, dankie dat jy ons eerste lief gehad het. Dankie dat jy die bron van liefde is. Ons wil bely en erken, ons kan nie uit onsself nie. Ons liefde raak gedaan, raak op. Soms is ons net so leeg, ook as gevolg van die frustratie wat ons beleef in hierdie tyd. Kom, omvou ons asseblief met die liefde, deurdring ons, deurdrenk ons met die liefde. Help ons om die dinge uit die pad te kry, wat in die pad staan, dat die liefde kan vloei na ander, die verstoppings waaruit ons binneste is. Help ons om net een skoon kanaal te wees, sodat ons naaste wat ons kan sien, kan lief hê, en dat die liefde sy doel bereik kan word. Ons bid in afhankelijkheid in Jesus' naam en in die kracht van die Heilige Gees. Amen. Ek wil vir u video speel. Een video oor die geloofsbelijdenis. Iets wat ons ook nou en dan opsie in die kerk om ons geloof te bevestig. En het is ook iets typisch van die mense wat in die categorie val van die kopspiritualiteitstype is. Hulle wil iets oor God sê. En die geloofsbelijdenisse wat ons het, is natuurlijk so ideaal binnen in die categorie. Kyk na hierdie video en geniet het, en dit het nogal baie emosie in my wakker gemaakt, maar belei jou geloof ook saam met elkeen van hierdie mense wat elke van hierdie artikels ook vir ons beklemtoon. Kom, ons kyk daarna. Ek glo. Ek glo. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. Ek glo in Jesus Christus, sy enige gebore seun, ons Here. Ons Here. Ons Here. Wat ontvang is
van die Heilige Gees. Gebore is uit die maagd Maria. Wat gelei het onder Pontius Pilatus. Gekruisig is. En terwyl hy neergedaal het. Wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode. En wat opgevaar het naar die hemel. En sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader. Van waar hy sal kom om te oordeel. Die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo aan die Heilige Gees. Ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk. Die gemeenskap van die Heiliges. Die vergeving van sondes. Ons sal te vrees. En een ewige lewe. Amen. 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 Sê weer eens dankie vir soveel kreatieve mense wat ook vir ons kan help om op so'n besondere manier ons geloof te kan bely. Net so 'n paar afkondigings wat ons in hierdie tyd wil vir julle herinner aan. Ons projekte gaan voort. Ons het in hierdie tyd nog steeds groot behoefte daarin om mense te help met lewensmiddele. So as u vir ons kan volhard daarmee, ons sê so baie dankie vir elkeen wat so getrou nog bydra en vir ons dinge kom aflewer. Alhoewel ons 'n bietjie insinking beleef het ons nood 'n bietjie groter geraak. Ons maak nog mense se hande ook sterk wat aan 9 gesinne ook etes verskaf, etes kook en gaar maak. Sê baie dankie vir soveel mense wat in hierdie tyd vir ons ook daarmee gehelp het en ons weet dat dit swaar tye is. Ons het allemaal ons uitdagings in hierdie tyd. Ons wil regtig vra as dit vir u moontlik is sover kom maak 'n draai by die kantoor tussen 9 en 12 van die oggende. En onthou ons het ook 'n kaart fasiliteit ook vir wat die dankoffers en collectes aan betref. Ons het 'n geweldige insinking ook in ons inkomste gehad in die tyd en ons verstaan dit. Ons besef dit gaan moeilik en swaar met baie mense wat inkomste aan betref. Ons laat regtig waardeer al gee net daarom ten minste al is dit 'n kleiner bydrae as gevolg van die inkomste wat ek gekwyn het. Ons toch dit so waardeer dat ons hande kan sterk maak. Ons bediening ook voort is. Soos ek gesê, is die kantoor oop, tussen 9 en 12 maandag tot vrijdag, en wil regtig baie dankie sê vir allemaal wat ook ons project, fondsinsamelingsprojekte so getrou ondersteun, die span wat vir ons die wors maak, en die, om te verkoop, die biltong, en al die wilsvleis voorbereid, ons sê vir baie dankie, dankie vir wat getrou gekoop het, ons is so jammer, dat ons nie genoeg kon hê vir allemaal nie, die bestellings het ons regtig so verras, ons het binnen 15 minute al die biltong uitverkoop, en het is geweldig om te sien hoe mense vir ons ondersteun, en ons waardeer het geweldig baie. Hou asseblief maar die kennisgewings dop, ek sal weer in die volgende weke gaan ons weer een paar rondes van dinge hee, daar is weer wors op pad, so wees geduldig, ons moet natuurlijk na ure hierdie dinge doen en werk bewerk, so asseblief bly net vir ons geduldig, ons gaan regtig weer binnenkort van dit aan die kan voorsien. Ons volgende lied wat ons gaan sing is een lied wat verwerk is deur die mense van Vlam en ook Retief Burger se weergawe wat ons gaan speel aan u vandag en gaan saam sing. Is 'n bekende lied, God is liefde, natuurlik 'n beruiming ook van ons teksgedeelte waarna ons vandag gekyk het. Kom ons sing dit saam en geniet dit saam. God is liefde, juig ons harte, en bedank wat liefde doen, dat hy ons sy seun gestuur het, om ons sonde te versoen. God is liefde, juig ons harte, en bedank wat liefde doen, dat hy ons sy Seun gestuur het om ons sonde te versoen. Hy wat eerste liefde
God het in liefde ons vergeet. Nou kan ons uit God geboren uit die bron van liefde leef. Uit die bron van liefde leef. Uit die bron. Juich ons harte en bedank wat liefde doen. Dat hy ons sy seun gestuur het om ons sonde te versoen. Hy wat, hy wat eerste lief gehad het, het die liefde ons vergeet. Nou kan ons uit God gebore uit die bron van liefde leef. Uit die bron van liefde leef. Uit die bron van liefde om ons sonde te versoen. Hy wat, hy wat eerste lief gehad het in liefde ons begeer. Nou kan ons uit God gebore uit die bron van liefde leef. Uit die bron van liefde leef. Uit die bron. Hy wat eerste lief gehad het, het in liefde ons vergeet. Nou kan ons uit God gebore uit die bron van liefde leef. Uit die bron van liefde leef. Uit die bron. Ons wil vir jou ook vra om asseblief te volhard ook in die voorbereiding. Daar is natuurlijk een vloedgolf van mense wat in hierdie tyd ook siek geraak het as gevolg van die virus. Dink vir alles asseblief in die gebede ook aan die dokters en verpleegsters. Mense in die veiligheidsdienste, hulle wat in die frontveld is, wat ook in hierdie tyd siek geraak het. En geweldig baie van ons lidmate wat natuurlijk ook siek is en die virus onderlede het en geweldige uitdagings. So kom ons bly vir hulle ook intree en bly asseblief veilig. Gehoorsaam asseblief die reels. En dan wil ons ook vra dat u ook vir ons gemeenteraad sal by die leiers. Ons moet besluite neem ook oor ons bijeenkomste wat ons graag wil hervat op kreatieve maniere. Ons het vandag later ook een Zoom vergadering. So asseblief tree vir ons in. So vanaf 10:00 is ons met ons vergadering bezig en ons wil het baie waardeer as u vir ons ook bid vir onderskeiding en vir wysheid. Ontvang dan ook nou die Here se seën en weet dat hy ook in hierdie dag met die elkeen is, waar jy ook al gaan. Die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal met sy liefde en begrip en sy ontferming ook na jou kyk. Die Here sal jou gebede verhoor en die Here sal vir jou sy vrede, sy kalmte ook in hierdie tye gee. Amen. Baie geseënde week vir elkeen. Ons gesels woensdag weer saam.